Hallo Graad 11. Vandaag wil ik graag hoofdstuk 4 met jullie behandelen. Als ik geef jullie geleentheid om gauw jullie boeken op te maken bij hoofdstuk 4. Ik ga nu veel die bladzijnummer geven. Dit is bladzij 41. Ons het al een gedeelte van die hoofdstuk behandel, so vandaag het ik goed gedink om een breinkaart vir julle te gee. Ek sal vir julle afskrif van die breinkaart ook in die klas beskikbaar stel, om die hoofdstuk dan nou vinniger deur te gaan en vir julle te verduidelik. Die hoofdstuk gaan oor navorsing en die aanbieding van data en inligting. Goed, ons gaan begin aan die begin waar hulle praat oor spesifiek besigheidscommunicatie. Wat is besigheidscommunicatie? En hier op die breinkaart sal julle sien, besigheidscommunicatie is alle communicatie wat plaasvind in enige besigheidscontext, bijvoorbeeld jaarverslae, advertenties, e-posse enzovoorts. So enige communicatie wat plaasvind in een besigheid sal dan bekend staan as besigheidscommunicatie. Daar is vir een voorbeeld, dit is een tweerichting proces en dit wil sê, dit is luister en praat. Goed, mens kan op ander maniere ook altyd inneem, mens kry goed soos lyftaal ook, so wanneer iemand die boodskap oordra en jy ontvang hom, dan is dit 'n tweerigting proces wat plaasvind. Goed, die belang van besigheidscommunikasie, en natuurlik moet iemand voordeel trek daaruit in die besigheid, en die belang daarvan is, dit laat toe dat idees oorgedra word aan 'n teiken gehoor, byvoorbeeld 'n direksie wat terugvoer gee oor die prestasie van die besigheid. Kan jy jou indink as daar geen communicatie in een bezigheid plaasgevind het nie, hoe zou die bezigheid sy werk kon doen? So dit is baie belangrijk dat bezigheidscommunicatie wel plaasvind en dat het positief en succesvol dan ook is. Die volgende aspect waarna ons gaan kyk, is die verschillende vormen van bezigheidscommunicatie. Julle weet nou al, communicatie kan plaasvind als verbaal en nie-verbaal. Daar is net so klein vangpuntje in die verband. As ons kyk na die verbale communicatie, gele daar vir jou paar voorbeelde, waaronder telefonies, besigheidsbriewe of state, elektroniese media, dit is natuurlijk e-posse en so aan, besigheidstydskrifte, as jy kyk na Dischem, hulle bied maandeliks of kwartaliks vir jou oulike tydskrifte, so daar is baie besighede wat ook sulke tydskrifte, ek dink amper Kliks het ook so een, mondelinge voordrag, dis wanneer iemand nou fysische aanbieding vir jou voordra, vir jou verduidelik wat behels die maandstate of wat ook al, een besigheidsverslag en natuurlijk een besigheidsplan. En as ons dan vinnig kyk na nie-verbale communicatie, dan noem hulle daar lyftaal. Allemaal kan sommer dadelijk sien as die baas nie in een goeie bui is nie, want daai keep tussen sy oom laat hom baie vies lyk, so dan weet allemaal, aha, vandag moet hulle in hulle spoor trap, so dis lyftaal, grafieke, tabelle, diagramme en illustraties. As ons teruggaan na die verbale communicatie, sal julle vir my sê, een besigheidstydskrif en een besigheidsverslag of een besigheidsplan is nie verbale communicatie, dit is geskrewe communicatie. Maar vir die doel van hierdie hoofstuk sorteer al die voorbeelde onder verbale communicatie. Ons kan so onderskei tussen die twee, alles wat met woorde te doen het, sal onder verbale communicatie sorteer. So al die goedjies wat daar gelys is, is woorde by betrokke. Nie-verbale communicatie sal dan al die communicatie wees wat sonder woorde is. Dus ook om lyftaal, grafieke, tabelle enzovoort dan deel uitmaak van nie-verbale communicatie. Goed, so dis die verskil tussen die twee vorme van besigheidscommunicatie. Dan gaan ons oor van besigheidsplan na projekaksieplan. Nou, communicatie vind plaas en jy het die besigheidsplan opgetrek, maar dinge kan nie daar eindig nie. Ons moet een project beplan daarna. As ons so vinnig kyk na besigheidsplan, dan gee hulle daar vir jou uiteensetting of 'n beskrywing. 'N besigheidsplan is 'n geskrewe, logiese en sistematiese uiteensetting van wat beoog word in 'n besigheid. Op bladsy 50 kan julle meer detail van die besigheidsplan te sien kry. 'N projeksieplan of 'n projekplan daarenteen word gebruik tydens die beplanning, uitvoering, monitering en beheer van die projek. Dit is dus een skedule van die take en het toon aan wat moet gedoen word, wanneer dit gedoen word, deur wie dit gedoen moet word, hulpbronne wat benodig word en die implementering besonderhede. So, die besigheidsplan beplan al die goed en het geef jou uiteensetting van wat beoog word en die projekplan dui meer detail aan
van precies wanneer het gedoen moet worden, waar, hoe en die type van ding. So dit is die verschil tussen een bezigheidsplan en een projectplan. Goed, daarna kan ons oorbeweeg na die reaksie op bezigheidscommunicatie. Onthou, bezigheidscommunicatie vind voortdurend plaas, maar daar is ook methodes waarop je daarop kan reageren. En dit moet ook aangespreek worden. Als ons begin met die heel rechterkantste een, gebruik een briefhoof waar nodig. In een bezigheid probeer mens altijd professioneel voorkom en deur een briefhoof te gebruik, sê dit net vir jou, jy het met de professionele bezigheid te doen. Julle sal ook sien by Sonneveld Akademie, wanneer daar briewe aan die ouders geskryf word, dan word het op een Sonneveld briefhoof gedoen en het lyk mooi professioneel. Die tweede en die onder, dink voor jy antwoord. Baie keer is een mens so haastig en jy gee iemand een antwoord, want jy dink jy weet wat hy vra, maar dit is nie altyd die regte antwoord nie. So wanneer jy met een navraag voor jou sit, moet jy mooi dink voor jy antwoord, want jou beeld daar buiten is die beeld wat gaan skade lei as jy verkeerd antwoord. Die een reg links van hom, maak seker van jou spelling en taalgebruik. Op een vriendskaplike brief maak het ook nie saak nie, of wat jy vir iemand op Facebook of WhatsApp skryf nie, maar in een bezigheid is die, lyk die prentjie bietjie anders. Daar moet jy altyd seker maak dat jou spelling en taalgebruik korrek is, want soos ek gesê het, dit kan die beeld van die bezigheid skade berokken. Bokantom, verstaan wat gevra word, voor terugvoer. Baie keer is mens haastig en jy wil vir iemand van jou rug af kry en jy sê sommer vinnig vir hom, ach man, dis hoe jy dit doen, maar jy verstaan nie eintlik wat hy vir jou vra nie. En as jy dan vir hom die verkeerde antwoord gee, dan kom jy voor asof jy nie weet wat jy doen nie. So dis belangrik dat jy seker maak, jy weet wat iemand vra, voordat jy vir hom terugvoer gee. En heel bo die laaste enetjie is natuurlik ons belangrikste punt, enige terugvoering, so gauw as moontlik met die korrekte inligting. Julle weet hoe frustrerend het kan wees as jy navraag ingedien het, maar niemand kom terug na jou toe nie. So in belang van die bezigheid vir sy professionalisme en ook die beeld van die bezigheid, is het belangrik dat jy so gauw as moontlik met die regte inligting terug gaan na die kliënt toe of wie ook al die navraag gehad het. Goed, dis dan die reaksie op bezigheidscommunicatie. Ook baie belangrik dat jy dit in aanmerking neem as jy moet reageer op enige navraag en so aan. Goed, nou beweeg ons naar die navorsing deel, want onthou, die hoofstuk gaan oor navorsing en die aanbieding van data en inlichting, en ons moet bietjie aandag gee aan die navorsingsgedeelte ook. Julle sal weet, daar is twee types navorsing wat ons kan doen. En julle het ook al vroeger in die jare sekundêre navorsingstaak vir ons gedoen, waar jy jou inlichting op 'n ander medium moes gaan soek en weergee. So ons gaan nou kom by die definisie van primêre en sekundêre navorsing en wat dit behels. Kom ons kyk eers na primêre navorsing. Dit is veldnavorsing waar oorspronklike data eerstehands ingesamel word deur byvoorbeeld vraelyste. Dit kan byvoorbeeld wees protokol vir die uitvoering. As 'n mens kyk na protokol vir die uitvoering van sulke navraelyste, dan is dit belangrik, dit is hoe dit gedoen moet word. Protokol is tipe van reëls waaraan jy moet voldoen as jy hierdie tipe navorsing doen. So die protokol vir die uitvoering kan wees die onderwerp en doelstellings moet uiteengesit word. Jy moet weet wat jy navors, nee. So, jy moet 'n onderwerp hê en wat het doel jy daarmee wil bereik. Doen ook sekundêre navorsing oor die onderwerp, alhoewel jy natuurlik nou primêre navorsing doen. Met ander woorde, dit is nog nie voorheen gedoen nie, jy gaan deur middel van vraelyste na jou eie inligting insamel, moet jy ook gaan kyk, miskien op die internet, of daar nie alreeds ander navorsing oor die onderwerp gedoen is nie. En dus kom jy moet eers bepaal of daar nie reeds sekundêre navorsing is nie. Die volgende punt, watter navorsingsmethodologie gaan gevolg word, dit beteken watter metode gaan jy volg om hierdie navorsing in te samel. Gaan jy vraelyste aanstuur, gaan jy mense se mediese geskiedenis nagaan, gaan jy persone self nader, of watter metode gaan jy volg om jou inligting in te samel. Bedink etiese kwessies, onthou enige navorsing is onderworpe aan etiese kwessies, jy kan die inligting sommer net bekend maak, wat dalk miskien konfidensiële inligting is nie. Jy kan nie byvoorbeeld by dokter se spreekkamer instap en sê, jy wil graag weet hoeveel HIV-positief pasiënte die afgelope maand gesien het nie. Want hy is ook onder 'n etiese of 'n eed, dat hy nie daai inligting bekend kan maak nie. So wanneer jy sekere inligting wat mense aan jou verskaf wil bekend maak, moet jy dan ook hulle toestemming hê. Jy mag nie enige inligting bekend maak wat hulle nie toestemming voor gegee het nie. Genoegsame steekproef groot is, met ander woorde, jy kan nie net een gedeeltekie van 'n sekere
klomp goed uithaal en jou navorsing daarop baseer en sê, dit is die geval nie. Ek dink aan een specifieke voorbeeld, as jy bijvoorbeeld wil uitwerk hoeveel Toyota motors die afgelopen uur in die straat afgekom het, kan jy nie op een besige dag daar gaan sit, sê maar die einde van die maand op een saterdag, en sê, daar beweeg 500 motors in die straat af wat allemaal Toyotas is nie. Want die rest van die maand is het stil. So jou steekproef moet oor een tydperk geskiet, wat een relatieve meer realistische steekproef navorsing vir jou kan bied. Probleme wat kan volg, aannames, jy moet nooit aannames maak nie, jy moet jou navorsing so doen, dat jy nie net jou navorsing baseer op een specifieke groep, en dan neem jy aan, dit is hoe dit gebeur nie, dit moet een wye navorsingsveld wees, so dat jy enige aannames verkeerd kan bewys eindelijk. Beskryf die tydlyn vir navorsing, jy moet bijvoorbeeld sê, oor een maand bestek, het daar soveel motors in die straat afbeweeg, wat allemaal Toyotas was. Jy moet by jou navorsing die tydstuur of die tydslyn aandui. Of jy kan sê, in een jaarperiode het soveel motors daar voorbij beweeg, maar jy moet jou tydlyn beskryf. En dan moet jy ook jou navorsingsinstrument ontwikkel. Op bladsy 51 gee 'n breedvoerige uiteensetting en verduideliking oor die verskillende navorsingsinstrumente. Die videoekie bied ons nou nie genoeg geleentheid om daarop in te gaan nie, maar ek wil graag hê jy moet bladsy 51 in detail gaan deurlees. Goed, dit is dan wat ons besigheidskommunikasie behels, die navorsing en die aanbieding van data en inligting. Dit is belangrik dat jy die hele hoofstuk op jou eie moet deurlees. Ongelukkig kan een mens nie in een kort video lesie alles aanraak nie, en ons baie kleiner aspekte waarby ons nie uitgekom het nie, maar wat jy sal kan verstaan as jy die hele hoofstuk self deurlees. In ons volgende video les sal ons dan die addisionele aktiwiteite aan die einde van die hoofstuk doen.